You're watching Mooiflix. Het jy al van tevore hierdie DriBUDDi warm lug klere droog toestelle gesien en gewonder of so iets vir jou van nut sal wees? Wel, kom ons trek ons leerbaadjies aan en leer 'n paar dinge oor hierdie toestel. Hoe dit werk is, jy hang nou eers jou klam wasgoed in hom op. Maar let wel, die wasgoed moet deur 'n spinsiklus gegaan het. Jy kan glad nie nat klere hier insit nie, want jy wil nie hê water moet afdrup hier nie. Hierdie is elektriese goed. Daai is die verwarmer. So dit moenie nat word nie. Jy wil ook verkieslik so min as moontlik goed op slag ophang. Die rede is, jy wil nie hê die goed moet styf te mekaar druk nie, want hierdie ding werk met warm lug. En as die klere te styf te mekaar is, dan is daar natuurlik nou nie spasie vir lugvloei tussen die klere nie. Wat beteken die klere gaan maar net nie droog word nie. So ek sou sê hierdie masjien sal werk vir 'n enkele persoon se wasgoed op 'n slag. As jy 'n hele gesin se wasgoed moet doen, ja, dan weet ek nie hoe gaan dit werk nie. Dan moet jy dit maar in 'n hele klomp sarsies doen. Ek sit ook gewoonlik sommer klein goedjies soos kouse en onderbroeke hier en hier bo op en so aan. En dan wanneer jy die goed nou klaar hier ingehang het, dan sal jy sien hier onder daar is 'n skakelaar, 'n tydskakelaar. Dan as jy hom die kant toe draai so, ja, dan is dit vir 30 minute, maar as jy hom aan die ander kant toe draai, ja, dan sal hy nou permanent aan bly. Ek wil ook net sê, hierdie deel met die skakelaar, ek sien in die nuwer modelle van die DriBUDDi is dit nou hier onder. Wat slim is, ek weet nie hoekom het hulle dit eers so gemaak nie, maar nou ja, dis wat hulle gedoen het met die vroeëre modelle. En hierdie is 'n vroeëre model, maar ja, jou skakelaar as jy hom nou gaan koop sal waarskynlik hier iewers wees. In elk geval ja,